Amen. Kon jy gevoel het hoe jou gees oplig? Nou as jy nou die dag down is en is weer vir jou blou maandag, dan sit jy danse musiek op. En dan begin jy jabula, dan sal jy voel hoe jou gees oplig. En dis presies wat ek julle wou geleer het, dat hoe jy in aanbidding gaan en hoe jy in lofprysing dan gaan op die einde van die dag. Ja, vanaand is nogal 'n lang stretch in die goeie sin. So moenie worry nie, jy gaan net gerek en gestrek word, soos jy nog in geen gym gerek of gestrek was nie. Ook 'n goeie tyd vir afkondigings, mense wat regtig belangstel om dieper in hulle gebedslewe in te gaan. Let thy kingdom come. Dis alles op die tabernakel gedoen. Ek in Engeland so vinnig gepraat, wat sal die volgende konferensie wees? En ek dink ons moet nogal na so iets kyk. Regtig wat mense leer bid. Wat mense regtig leer voor die troon ingaan. Dat jy regtig jou groceries vergeet alles en jy kom regtig met daai salwing uit, die teenwoordigheid van die Here uit. Hierdie boek Spore, ja, wat kan ek sê oor spore? Dis regtig wat die Here my geleer het, van poorte wat in jou is, van poorte wat jy moet ingaan, byvoorbeeld waar die woord kom en die woord sê vir jou, gaan sy poorte in met lofsange, maniere, hoe jy ingaan, die geheimenisse wat die Here my geleer het. En is van daai goed, sy naam is nie verniet spore nie, op die strand, wat ek jou gesê het, wat die Here my van goed geleer het. My naam sal jou red en beskerm, dis ook 'n absolute boodskap, wat ook gaan oor die krag van die bloed van Jesus, hoe jy en jou gesin beskerm kan wees, en al hierdie goed, en veral in vandag se dae, wat aangaan in ons land, hoe dit is, hoe jy lewe spreek en alles. Ek gaan môre, gaan ek praat bietjie oor my nuwe boek vinnig, en ja, môre sal julle regtig besef wat communion is, wat die krag van nagmaal is, en sien hoe die Here mense genees. So, môre bid ons net vir siekes. Ek sê met liefde. Moenie môre na my toe kom en sê, ek het nog iets wat ek moet afhandel van gister nie. Ek sê vir dit met liefde. Wanneer die water geroer word, gaan in, moenie uitstel nie. Die Here kom en hy sê vir jou vandag as jy sy stem hoor. Dit wat die Heilige Gees in jou werk, al is dit seer, al is dit moeilik, hy werk nou in jou, want hy wil nou hê, jy moet vrykom, sodat jy in jou binnekamer en wanneer jy van die konferensie al weg is, dan het jy klaar al geleer, hoe is dit? Jy het die ervaring gehad, hoe begin hy met jou werk, jy het die bietjie ervaring gehad, hoe bid ek regtig dat die Here in my begin werk, so jy kan na die konferensie, kan jy aangaan. Dit is die groot, kan ek sê, motivering, agter kies die lewe, leer mense om self te kan aangaan, om 'n verskil te gaan maak in hulle huisgesinne, in hulle dorpe, in hulle stede en in die land. Jy weet, ons is regtig klomp, Hosanna is groot, dis groot wat mense doen, maar jy sal sien, dis op klein plekke, soos wat Janie ook reg gesê het, waar die vlamme begin aangesteek word. En dit het die Here vir my gewys. Hy het vir my absoluut gewys, die 4 hardklip uit die Kaap uit, reg deur Afrika, as julle enigstens Nelspreidse konferensie kan bydoen, die 4de Oktober, gaan release word, regtig, in hierdie land. Mense wat vir God gaan hardklip in 'n build is like never before. En dit gaan nie oor my nie, ek gaan nie, en ek voer sy opdrag uit. Presies wat julle sien, ek staan hier, ek voer sy opdrag uit. Dis nie goedjies wat ingeleer is, ingeprent is nie. Wat hy vir my wys, wat ek ervaar, bedien ek. Al is dit baie keer vir my, hoe moeilik van my kant af om goed te deel met julle. Moet ek dit doen, sodat jy kan sien uit my getuienis uit, wat die Here gedoen. OK. Hoe was vanmiddag? Verstaan julle, begin julle klik, waar lê julle probleem in julle sielsdimensie? My groot vraag is, verstaan julle hoe om vry te kom uit jou sielsdimensie uit? Begin
begin julle dit verstaan. Begin julle besef, maar 'n mens kan vrykom. So, praat met my. Verstaan julle dit? Nou is die groot ding wat die woord vir jou sê, hy sê, ons moenie bedrieërs wees, wat net die woord van God hoor, maar nie wat gaan doen wat die woord sê nie. So jy's hier vir 'n rede, die Here het iets in jou lewe gesien, wat hy van jou, soveel ding om van jou 'n getuienis te maak, sodat jy hom kan help. Onthou dis wat die boek Petrus sê. Hy sê, ons is sy hande, ons is sy voete. Ons is nou gevul met die Heilige Gees, en ons moet nou gaan doen, wat Jesus gedoen het. Dis ons verantwoordelikheid. En ek kan vir jou altyd net sê, ons is baie lief, ek en my man, om Sutherland toe te gaan, om net die grootheid van die Here daar te kan aanskou, want jy staan onder al die sterre, en dan sê hulle vir jou, jy kan maar net eintlik 4% sien van alles. Dan sê ek altyd vir my man daar, al wat ek vir die Here vra is net 4% in 'n konferensie. Change net 4%. En daai dorp word omgekeer. Nee dit, nie die groot goed nie. Amen. Dan kom ons bid en dan gaan ons aangaan. Aba Vader, so baie dankie dat mense hulle koppe kon knik en regtig kon erken, Heilige Gees het in hulle gewerk. U is besig om ons te verander. Here, moet asseblief nie ophou nie. En Here, omring ons met mense wat ons sal aanmoedig om aan te hou. Dat ons nie na die konferensie sal uitsak nie, maar dat ons hierdie wedloop sal hardloop kragtig, Here, soos ons hierdie naweek begin het. En dat ons sal weet, Here, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. En dat ons sal hardloop en ons sal loop en ons sal nie mat word nie, maar ons sal opvaar soos die arende met vleuels, Here. Dankie, Here, daarvoor. Ons eer U. Amen. Sy nou, as ek jou vinnig kan terugvat na vanoggend se sessie toe, het ons gepraat oor wat aangaan, was vrees gewees. Ek het vir jou gesê, die een van die 3 eenheid wat jou red uit vrees uit, is Abba Vader, God die Vader se volmaakte liefde. Hy dryf die vrees uit. Ons het ons tweede sessie vanoggend het ons behandel verwerping. Ek het gekom en ek het vir jou geleer, die een wat jou genees van verwerping, se naam is God die Heilige Gees. Hy is jou vertrooster. Ons gaan vanaand ons kyk na die okkult. Ek gaan regtig net aan dit raak. Ek gaan vir jou lering gee soos die Here my geleer het. Ek gaan vir jou skrif gee, dat jy kan verstaan hoe hierdie goed werk. Hoekom is mense gebind? Daardie swart boek wat ek geskryf het, is regtig diep, dis regtig die kern van berading. Daar skryf ek, hoekom kom mense nie vry nie. Maar so iets is omtrent die hele konferensie, wat ek, as julle klaar is met Kies die Lewe, sal ek dit vir julle kom aanbied. Die dieper kor, dat julle regtig verstaan, waaroor gaan dit? Wat is bevryding werklik wat plaasvind? En dan die ander sessie wat ek mee gaan eindig vanaand, depressie. En dit is natuurlik die skuldgevoelens in ons lewe wat Jesus ook hanteer het. So Jesus het oorwin die vyand, ons weet dit. En dan ook Jesus is die een wat ons vry kom maak het van die skuld. So nou kan jy sien hoe die 3 eenheid saamwerk. Dit is my amazing dat God ons so lief het. Ek gehoor in daardie lied, laat hy los waarmee hy besig is, Jesus, en hy kom genees gebroke mense soos ek en jy. En ek wil sommer vir julle sê, julle gesiggies lyk al anders vanaand. Julle begin al amper lyk soos Moses wat blink op die berg. Net so ietsie wat ek vir julle wil sê. Nou goed, ons weet, ons bestaan uit gees uit siel uit en uit liggaam uit. As ek enigsins begin praat oor die duisternis, begin ek eers bedien op die lig wat die duisternis verdryf het. Johannes op die eiland van Patmos waar hy 'n gevangene is. Hy sê, hy hoor die stem wat klink soos die bassein en hy verwys na Openbaring 1 toe, wat hom opgeroep het. En hy sê, dadelik was hy in die gees.
En soms so ietsie vir julle ingooi van julle volgende konferensie, wat julle ietsie begin verstaan. As Johannes op die eiland van Patmos in gevangenis was, en hy sê vir ons, dadelik was ek in die gees en ek het die volgende gesien, dan is die antwoord, hoe gaan jy sien, wanneer jy in gees is? En dit word verwaarloos, want ons is te stikkend, en ons is te depressief, en ons is te besig met onsself, maar dit is heerlik om vry te wees, en regtig in gees te begin wandel. Hy sê, ek hoor die stem wat vir my sê, kom op hierheen, hy sê, hy gaan deur die oop deur, en dan kom hy, en hy sê die volgende wat hy sê. En vir my die strikingste van daardie Openbaring 4 is, hy sê, ek sien een sit op die troon. So daardie troon is nie leeg nie. Daar is 'n vaste adres waarheen ek en jy bid. En in die middel van die troon, as jy verder gelees in Openbaring, daar sit Jesus, die lam van God, wat vir ons geslag is. Johannes is in 'n toestand, hy sê, wie sal die seels oopmaak? Wie is waardig genoeg? En die hele hemel is in rep en roer, en is amper asof hulle huil, en skielik besef hulle, maar wow, die lam van God is waardig genoeg om die seels te kom breek, en almal kyk na hom. So dit is absoluut wat jy ook sal beleef, soos ek vir julle gesê, en hy ongeluk in 2000 wat ek was, die van julle wat bietjie van my getuienis ken, ek was 'n harde besigheidsvrou, toe ek in Jesus se oë gekyk het alles in my lewe verander, net sy oë, net wat die liefde is, wat uit sy oë uitstraal, net daardie wat jy absoluut net beleef, hy praat met jou met skrif, ek wil nie nou oor die getuienis praat nie, maar al wat ek vir jou kan sê, ek het vir Jesus gesê, ek het gesê, Here, as hulle net die oë kan sien, dan sal hulle nie kan sondig nie, Here, verstaan U dit? En ek het vir Jesus gesê, Here, as hulle net die oë kan sien, sal hulle nie wil sondig nie. En hy het my nie teruggestuur nie, dit wat ek gesien het was so groot, ek het sommer my hele profetiese woord opgevat, en gegaan, en van 'n gewone kerkganger af, ek was so min betrokke by die kerk, ek het nie eens iets in die bazaar gedoen nie, so min was ek betrokke in die kerk, voor die ongeluk. Ek sal vir jou geld gegee, dat jy die pannekoek kan bak, maar net nie vir my kom sê, ek moet op 'n bazaar werk nie. Maar net nie vir my kom vertel van, ek moet 'n selgroep dit of dat nie. En na die ongeluk, kyk sy my net so. En alles verander, en hy laat my beraders oplei, en pastore word opgelei, boeke word geskryf. So ek kan net vir jou sê, een kyk in die oë van Jesus, draai jou hele lewe om. Dis amazing, it's amazing. En dit is wat Johannes gesê het, hy sê, ek sien een sit op die troon. So maak nie saak wat gaan kom nie, Illuminati, magt of wat ook al, daar is niemand wat op die troon sit nie, behalwe God en Jesus. En ons moet dit onthou in die dae wat kom. So met ander woorde, die woord kom uit, hy sê vir jou daar in Efesiërs 4, hy sê vir jou, gee die vyand geen vatplek nie, geen. Nou, wat gee die vyand vatplek in ons sielsdimensie? Hoe kom dit dat 'n mens gebind word in jou sielsdimensie? Daar is 'n paar goed. As ek self besig is met die okkult, as hierdie goed in my lewe was, met ander woorde, vinnig gaan ek met jou deur dit. Al die ou mense het glasie omtrent gespeel. Ons het weer gekom en in ons tyd boek of vierhoutjie gespeel. Ek weet nie wat julle in julle tyd gedoen het nie. Maar daar het ingekom, soos Dragon Ball Z, daar het whatever ook al se goed wat ingekom het. Maar as ek betrokke was by die okkult, moet ek vanaand erken, ek het die vyand 'n vatplek gegee in my lewe. Die volgende is, met ander woorde, as jy kyk, ek wil nie praat regtig van 'n bloedlyn vloek nie, maar ek wil vir jou sê, in jou is DNA, of jy dit wil hoor of nie, van jou voorgeslagte. In jou is dit. En dit is net die bloed van Jesus, dis net daai komedie, dis daai wedergeboorte, wat jou 'n nuwe DNA gee, op die einde van die dag. Vandag, ek sal 'n ander dag langer daaroor praat, jy is oorgebring in die orde van Melchisedek. Jy is nie meer in die bloedlyn van jou ma en pa wat aards is nie.
dit het verander. Dit beteken nie jy het hulle nie meer lief nie. Dit beteken nie jy skryf hulle nou af nie. Maar dit beteken, as ek sê ek is so gebore, dan vra ek jou, as jy wedergebore is, kan jy nie meer wees wat jy is nie. Wat jy was nie, jy kan nie. So mense kom met hierdie goed, ek is so gebore. Die volgende is enige seksuele goed, buite die huwelik. Daardie goed is soul ties. En so word dit oorgedra. Hoe weet ons die goed? Ons weet dit, as jy diep in die okkult gewerk het, dan weet jy, dit is wat hulle doen in die okkult. Dit is hoe hulle transfer. Jesus kom in sy woorde is, hy sê die een wat 'n hoer aangehang het, is een met haar. Hy sê die een wat vlees aangehang het, is een met haar. Met ander woorde, daar die sielste mensie goed kom op ons. So maak die saak of jy 'n student was jare terug wat dit gedoen het nie. Jy sal vasgehou word in jou sielste mensie en daardie goed moet jy sê, Here, vergewe my dat ek kan aangaan. Vergewe my. So hierdie goed is goed wat jou bind in jou sielste mensie. En dan natuurlik vloeke wat ek oor myself spreek, soos wat ek gepraat het vanmiddag van verbittering en goed. Okay, nou, sê maar hierdie goed is nou in my sielste mensie. Hoe kry ek hierdie goed uit? Ek gaan na die Here toe eenmaal en ek sê, Here, vergewe my. Maar ek vergewe die mense wat my aan dit blootgestel het. Want wat jy nie besef nie, 'n sielste mensie is so maklik, soos wat ek altyd vir my dogter sê, soos 'n French kies. As jy French kies, of jy dit wil hoor of nie, dan is DNA van 'n ander persoon in jou. En dan kom 'n saltaai deur hierdie goed. So, dat ons weet, waar kom ons seer in al hierdie tipe goed vandaan? Wat is dit? Okay, nou kom iemand en iemand wil bevryding doen. Kom ek antwoord die vraag, wanneer mag ek bevryding doen? Die gevaar wat in kerke plaasgevind het, was dat mense bevryding gedoen het voor die voet. As daar manifestasie was, is bevryding gedoen. Maar as daardie persoon sit met bitterheid daar, of daardie persoon sit met een van hierdie seksuele goed, of daardie persoon sit met 'n okkultiese binding, kan ek in die naam van Jesus daardie bose mag uitdryf. Ek kan. Maar die woord kom en die woord sê vir jou baie duidelik, hy sal terugkeer na sy huis toe. En wanneer hy sy huis vind, dat sy huis met ander woorde netjies is en kan ek amper sê nie omgekeer is nie, dan sal hy 7 terugbring wat erger is. So daarom kan ek nie net wild en wakker vloeke gaan breek en bose magte uitdryf nie. Dis hoekom ek begin by innerlike genesing. Want die oomblik as ek met innerlike genesing begin en daardie goed is daar en ek vergewe, wie dink jy neem oor in my siel? Jesus Christus. Hy het elke mag uitgelewer in 'n triomfvlug meegevoer. So hy deel dan met daardie goed wat daar is. Het bevryding 'n plek? Ja. As mense kom en hulle sê, weet jy wat, ek het alles probeer, maar jy sien die iets in my wat my so vashou, dan is daar 'n plek vir bevryding. Maar mense het op 'n stadium gehardloop vir bevryding asof dit die antwoord was. En wat eintlik gebeur het, is mense is net erger, kan ek amper sê, beset geraak met hierdie goed. Want ek leer jou eerder van die lig. Ek leer jou eerder van die name van God, as ek jou al daardie demoniese name leer. Gaan kyk, daar's 'n paar goed wat Jesus aangespreek het. En jy moet net weet, Jesus het die naam bo elke naam. Maak nie saak wat daai ding se naam is wat manifesteer nie. Wat saak maak is jy in die autoriteit van die naam bo elke naam om dit uit te kry. En weet jy wat, jy kan in jou eie binnekamer gaan. En die gebed is so maklik soos die volgende. Here, ek bely hierdie goed. Erken dit voor U, ek erken dit. Face it. Here, ek trys dit is waar die goed vandaan kom. Maar Here, nou weet ek, gaan U bloed dit kom uitwas.
en ek staan voor my Here in sy teenwoordigheid, want ek het deur die voorhangsel gegaan wat geskeur het. So ek staan voor Jesus, ek sê Here, soos wat Dawid gesê, deursoek my, deurgrond my, kyk of daar enigstens iets by my is, wat tot smarte sal lei. Lei my op die beproefde pad. Heilige Gees beweeg deur my. En Heilige Gees, as daar enigstens iets binne in die tempel van God is, wat nie bereid is om die knie voor Jesus te buig nie, Here, vra ek U, verlos my van die bose, want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Moet jy ingaan. As ek vir jou kan sê, hoeveel keer ek daardie gebed bid, want nou, geen mens is regverdig nie. Geen mens nie. Die woord sê vir jou, as jy sê, jy is sonder sonde, dan sê die woord vir jou, jy sê God lieg. Met ander woorde, sê maar, ek is hier, en mense vervloek my, of mense het negatiewe gedagtes, woordvloeke kom sit op my. Moenie dink ek voel het nie, moenie dink ek ervaar nie die goed nie. Hoe moet ek skoon kom van dit? Ek moet na die Here toe gaan, na so 'n konferensie, en ek moet sê, Here, ek wil U vra, kom maak my skoon. En jy moet soveel keer dit gaan doen. Soveel keer. Want dit is goed wat mense oor ons spreek. En omdat jy nie regverdig is nie, kan daai goed 'n vatplek kry in jou lewe. So die antwoord is Jesus. Elke mag van Satan is uitgeklee, uitgelewer. Jy vra hom, Here, laat U bloed, Satan, the blood of Jesus is against you. Jy sal nie in my lewe kom maak wat jy wil nie. Ek is uitgekoop. Ek is die Here se kind. Ek is God se kind. Jy is onder my voete. My woord sê vir my. God het aan my die krag gegee. Hy het vir my dit gegee, sodat jy met geen mag iets teen my sal bring nie. Jy is die slang. Jy is die skorpioen wat ek optrap. En jy hoef nie 'n issue van dit te maak nie, want die woord kom en die woord sê vir jou, dat God sal kom en Satan spoedig onder jou voete verbrysel. Die Here speel nie speletjies nie. Ek kom baie by plekke en dan sukkel mense hoe in bevryding. Dan stap ek net en dan sê ek vir daai een in die naam van Jesus vir daai duiwel, bly stil. Jy sal niks doen nie. En dan word daardie persoon gehelp. Mense gee te veel reg. Duiwels vat te veel die show oor. Jy sal nooit sien dat enige van die bevrydings of genesings afgeneem word op daardie kamera nie. Want dit is 'n saak tussen jou en die Here, dit het niks vir die publiek te doen nie. So ons begin by God en ons sê, die Here is op die troon. Amen. Jesus kom in sy woord en hy sê, Lukas 10:18, vir die mense wat kom en sê in die new age wat gaan inkom en wat hulle gaan sê, daar is nie iets soos Satan nie, daar is nie iets soos die vyand nie. Jesus sê vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Met ander woorde, wat hoor jy in Openbaring rondom God se troon? Hoe klink dit uit God se troon uit? Dit klink soos weerlig, dit klink soos bliksemstrale. Met ander woorde, God het met een woord Satan uit die hemel uitgewerk. Dit is so weerligs geklink en hy's uit. So vinnig het God Satan uitgegooi. Die hoof van alle demoniese magte. So ek wil vir jou sê, moenie dat hy met jou telefoontjie speel nie, moenie dat hy jou lewe vergaal nie. Staan op in jou autoriteit in die naam van Jesus en kry daai goed uit jou lewe uit. Kolossense 2:14, die skuldbrief teen my, wat met sy insettinge my vyandig was, is uitgedelg, weggeruim, deur dit aan die kruis vas te naal. Kolossense 2:15, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee het en hulle in die openbaar tentoongestel het en daardeur oor hulle getriomfeer het. Nou jy moet die Bybelse taal verstaan van dit wat aangaan. Jy moet verstaan dat Openbaar, dat Psalm kom
en dat hy 'n vooruitsig gee van wat in die doderyk gebeur het, nie in die hel nie. Die Engelse vertaling laat ons dink dit is die hel. Dit was nie die hel nie, dis die doderyk. Niemand is nog in die hel nie. Die hel se swaal en se vuur prit en wag vir die eerstes wat daarin gegooi gaan word. Gaan die valse profeet en die antichrist wees. Daar is wel by die tronk van Tares, van die hel, is hulle vasgevang, die demoniese magte, wat voor Noag se tyd, voor die ark gebou is, met die mense kinders gemeenskap gehad het. Hulle is daar vasgebind, en hulle gaan losgelaat word in die eindtyd. Maar never mind dit, wat ek vir jou wil sê is, toe Satan dood en doderyk wat magte is, toe Jesus van daar die kruis, toe hy daar afgehaal is, en hy is met ander woorde in die graf in, het hulle gesien, hy is in die graf in, maar hy het in die doderyk ingegaan. En daar was Satan en sy magte so tevrede, dat hulle Jesus uiteindelik het. En hulle kom en hulle sê, moenie laat die deure opgelig word nie. En dit is my so fantasties, in Psalms wat Jesus sê, hy sê, lig op die eeuwe oude deure. En hy sê, die erekoning wil ingaan. En Jesus antwoord homself, hy sê, wie is die erekoning? Die Here, magtig, kragtig in die stryd. En ek wil vir jou sê, toe hy moes gesê daar die woord ek is, ek kan vir jou sê, die deure uit mekaar uitgeval. En wat daar gebeur het, hoekom ek vir jou sê, in die Bybelse taal verstaan. As hulle daar die tyd gegaan het, en hulle het 'n land ingeneem, hulle het gaan plunder in die land, die slegte kant het gegaan in 'n land gaan plunder wat goed gedoen het. Dan het daar weer 'n ander koning gekom en daai slegte koning gaan in gevange neem. Hy het hom kaal uitgetrek. En alles wat gesteel is van die goeie land het hulle op 'n wa gelaai. En dan het hulle daardie koning vasgemaak agter die wa. En hulle het na iets toe gegaan soos 'n paviljoen, hulle het daardie tyd baie arenas gehad. En dan het hulle in die arena met daardie wa en daardie een geloop, dat almal kon sien, hy's uitgeklee en hy's uitgelewer en hy's in 'n triomftog meegevoer. En dit is wat jou Here gedoen het. En daarom sê die woord vir jou, want hy sal dit vir jou 7 keer teruggaan. Daai 7 is nie om te dink jy gaan 7 keer dit kry nie, maar wat eintlik sê is, God sal jou volmaak herstel. Daar praat hy in die Grieks, die 7, wat dit eintlik beteken. So, daar was 'n dag, wat die woord vir jou sê, wat alle bose magte, nadat hy die owerhede en magte uitgekleed, hulle in die openbaar meegedeel het. Elke demoniese mag, of dit 'n principality was, of dit wat ook al was daardie dag in die doderyk om Jesus te keer. En hy het met hulle almal klaargemaak. Daar was nie een wat oorgebly het, wat 'n rang oorgehad het, of wat mag oorgehad het nie, of wat krag oorgehad het nie. Nou sal ons die vraag vra, hoekom lyk die lewe soos wat dit lyk? Want die bose magte, aan ons is die krag gegee, die mag gegee om oor hulle te heers. Want as jy nie versoek word nie, as hierdie goed nie met jou gebeur nie, hoe sal jou geloof ooit getoets word? Hoe sal jy ooit die keuse kan maak tussen die Vader van die lewe en God? Dis 'n gebroke wêreld waarin hierdie goed is, maar aan ons is die mag gegee om dit te oorwin. Amen. Ek sluit af met hierdie Jakobus 4:7, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Filippense 2:10 sê, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel, die op die aarde en die onder die aarde is. Jy sal hoor, in Jesus se tyd het hulle baie gepraat van Abidon. Met ander woorde, dis die bose mag wat van onder die aarde, vanuit die doderyk uitkom. En dit is wat Jesus ook oorwin het, dat jy net verstaan, hoekom sê die woord, in die hemel is aan hom al die mag gegee, op die aarde en ook onder die aarde.
Jy kan nie maak of die vyand nie bestaan nie, ek gaan vinnig deur hierdie goed gaan. As daar iets is wat jy wil weet, kan jy my stop na die tyd, ons kan kyk na dit, om te sê ek het nie geweet, is nie 'n verskoning nie. Efesiërs 6:12 sê, ons borstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, teen die owermagte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Nou as jy hierdie skrif agterste voor lees, mense vra baie, wat is die hiërargie? Dan kom jy by die hiërargie uit. Daardie swart boek het ek alles uiteengesit ook, wat geleer is vir my in pastorale terapie, wat ek geleer het by die Here, om vir julle te probeer wys, maar dit is waar hulle opereer. Maar never mind it, sê vir die een, never mind it. Dis baie lekkerder om oor die Here te gesels. So ek gaan nie eers regtig met jou praat oor daai bose goed, die vloeke wat ons oor homself bring. Deuteronomium 27 sê, daar is 'n vloek op elkeen wat sy pa of sy ma minag. So miskien sit jy hier vandag en jy sê, Here, ek verstaan nie, hoekom kan ek nie vorentoe gaan nie. As jy enigstens in jou kinderdae daardie ding gehad het met jou ma en pa, dan kom jy nou uit dit uit, want God is nou jou Vader. Jy maak klaar met dit. Jy vergewe hulle, jy hardloop jou 63 dae, jou 490 keer, en jy maak klaar met dit. Want God is nou jou Vader. Hy is die een wat jou gesond maak. Dit help nie jy bly sê, maar dit is aan my gedoen nie. Dan bly ons maar nog steeds, hoor julle wat ek vir julle sê, by Eden vas, by die blame game. En ons kies vanaand die lewe. Ons kies nie die dood, wat ouers oor ons gespreek het, of ons vasgemaak het, of seer gemaak het nie. Ons sê vanaand, ek besef, hulle het my nie eintlik gemaak nie. Daar is iets soos 'n glips nie. God wou hê, jy moet daar wees. Ondersoek jou gereeld met God se woord, Psalm 139, kyk of daar by my weg is van smart, lei my op die ewige weg, deurgrond my, o God, ken my hart, toets my, ken my gedagtes. So, daar het ek vir jou gesê, hoekom bose magte in jou, ek het met jou gepraat oor dit, ek het vir jou gesê, hoe dit met die DNA, met ander woorde werk, net vinnig, dat jy dit kan verstaan. Daar wat jy sê, ja, maar ek is soos my oupa of my se wie ook al, jy moet ophou maar goed te sê, jy moet klaar maak met dit. Jy is geen soos niemand nie. As jy soos iemand was, dan het jou vingerprint gelyk soos jou ouma en oupa en se wat. Jou vingerprint is jou eie, niemand het jou vingerprint nie. So jy kan nie kom en sê, maar dis daai een se skuld, of ek is soos wat daar die een is nie. Amen of eina. Ek het gepraat oor seksuele misdryf, ek het gepraat eie betrokkenheid by die okkult, gee hom geen vasplek nie, onwaardige nagmaal, jy moet iets verstaan, hy sê, dit help nie, ons het deel aan hierdie tafel, maar ons doen nie, met ander woorde, ons verstaan nie, waarop het neerkom nie, ons verstaan nie, waaroor die liggaam van Jesus gaan, waaroor die bloed van Jesus gaan nie, dan bly ons nog maar die ou oordeel. Want jy kan dit nie joune maak nie. As jy dit nie glo nie, stem met my saam. As jy dit nie verstaan nie, kan jy nie in daardie nuwe lewe of beweeg nie. Die ander deel ook, wat Paulus ook spesifiek van praat is, waar die mense gekom het, hulle was honger gewees, hulle het van die huis af gekom, en as hulle daardie nagmaaltafel sien, dan het hulle weggeval en sommer net begin drink en sommer net begin eet. En dit is wat hy eintlik sê, dit werk nie so nie. So, vloeke wat ek oor myself uitspreek, ek wil net die nagmaal klaarmaak, 1 Korintiërs 11:27, wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of van die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. En daardie onwaardige wyse is, met ander woorde, ek doen dit maar net, omdat dit gedoen moet word, eenmaal 'n maand. Terwyl die woord vir jou sê, so dikwels, julle gaan dit môre hoor. Maar dis weer maar 'n tradisie dingetjie wat ingekom het,
Ek weet nie, was hulle miskien lui gewees om nagmaaltafel te dek nie, maybe, of miskien was dit maar net 'n ding gewees wat hulle nou besluit het, dis nou net eenmaal die verskriklike hoofdiens 'n maand, sal nie veel kan sê nie. So met ander woorde vloeke wat ek oor myself spreek, Spreuke 18:21, dood en lewe is in die mag van die tong en elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Jy kan teruggaan, jy kan saam met die Here in jou binnekamer gaan en jy kan gaan kyk hoeveel goed jy oor jouself gespreek het wat waar geword het. Hy sê Spreuke 4:23, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, daaruit is die oorspronge van die lewe. Hebreërs 4:12, die woord van die Here wat 'n swaard is wat jou help vrykom, die woord van God is lewend, is kragtig, dit bring skeiding hier, tussen gees en siel, want dit is wat jy wil hê. Jy wil hê jou gees moet 'n werkende gees wees. Die woord kom en die woord sê vir jou dat jou gees is 'n lamp waarmee God jou binneste ondersoek. En dan kom hy en hy sê dit bring skeiding tussen gewrig en murg. En dis waar jou genesing is. Dis waarvoor jy die liggaam van Jesus eet om jou genesing te ontvang. En dit met die oorlegging en die gedagtes van jou hart word deursoek. Die oorlegginge van die gedagtes van jou hart. Hoor jy wat ek vir jou sê? Ok, nou kom mense en hulle sal byvoorbeeld sê, ek wil vir jou vra, as jy seer het, waar het jy seer? Waar het jy seer? Sê maar jy is emosioneel. Waar het jy seer? Dis nie 'n triekvraag nie. Sê net vir my, wat van jou is seer? Jou hart. En het jy al gevoel, hoe kan jou hart pyn? Ek weet, ek het een keer, het ek so by die afdraai gegaan, en my sussie, hulle sal weet, en die huis is so onder die brug, waar ek groot geword het. En ek was op vir myself, en ek was op vir seer kry. En ek trek net daar so by daai brug wat so, ek sê, Here, as ek hierdie hart net kan uittrek uit my binneste uit, nou praat ek so met hom. Ek sê, dan gaan ek hom voor my kar neergooi, en ek gaan oor hom ry, dat hy plat is. So seer is dit binne my. En ek het al op konferensies gestaan, en wys die Here my gees, hoe gaan dit lyk op so 'n konferensie. Ek sê vir jou, dan sien ek mense se harte so plat, dat jy skaars met 'n eetlifter dit kan oplig. Maar dan kom die Here, en hy gee daar die mense 'n nuwe hart. Daarom sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want God het jou gestuur vir 'n mission op die aarde. Hy het iets in jou gesit. Weet jy, dit is nie so seer dat jy net in die bediening moet wees, maar dit wat God in jou geplaas het, sal dit jou bring om God te verheerlik. As jy kyk uit my kinders, dit wat met my gebeur het, daai selfde brug wat ek nou van praat, het mense altyd die diere in sakke gesit of hulle vasgebind om die nek en alles, dan het ek daar in die duiwelhoek, daar was my veearts hospitaal, dat ek die diere so toegevat en ek het hulle stitches gegee en ek het hulle gedokter tot hulle gesond is. En wat doen ek anders vandag? Dis maar net in my om mense gesond te wil maak. Maar ek het mense so gehaat deur wat met my gebeur het. Ek sal nooit vergeet die aand, as ek besig om my reis in te skep. En om vir jou idee te gee, ons is 11 kinders waarvan ek die jongste is. Nie die bederfste, nie die jongste. Want ek het die moeilike deel gevang. Ek sal so bietjie met jou praat oor dit. En daai aand toe ek reis opskep, toe vra my pa vir my, nou wat wil jy word? Toe sê ek, pa, weet ek wil 'n veearts word. En in my hart sê ek die volgende, want ek wil niks met mense te doen hê nie. En ek hoor 'n stem so duidelik in my hart praat wat vir my sê, jy gaan al jou woorde terugtrek. Net na skool, terwyl my maatjies nog vakansie gehou, begin ek by proefdiereenheid.
Want ek en die wiskunde Onnie het mekaar nie verstaan in die laaste jare nie, so ek het wiskunde gelos, ek wou 'n veearts word. Die naaste wat ek kon kom aan 'n veearts was om 'n proefdiertegnoloog te word, want jy doen ook operasies en jy doen ook goed op 'n kleiner skaal in 'n teater. En jy werk ook met diere. Wat tref my daai eerste dag? Ek sal nooit vergeet nie 'n marmot wat moet doodgemaak word. Nou is ek in 'n toestand. En ek is kwaad en ek sê maar ek wil diere gesond maak en ek wil diere help. En moenie dink dis wreed nie. Dit is dat diere net geslaan word en uitgewis word nie. Dis nie dit wat gebeur nie. En daar kom die Here en hy wys my, 'n dier is net 'n dier en wat 'n mens is. Die volgende wat ek geword het, was 'n laboratoriumtegnikus. En daar kom die Here en hy vat my deur al wat 'n laboratorium is. Want hy het geweet, as ek vir siek mense gaan bid, gaan ek die prentjie kan sien hoe hy hulle genees. En ek kan presies verstaan as mense praat van kanker, ek kan presies verstaan as mense praat van goed. Na die ongeluk, wat gebeur met my? Hulle kom, hulle sê vir my, ander sê vir my, dis déjà vu, ander sê vir my, jy het jou kop te hard gestamp. Toe gaan swat ek maar sielkunde. My 4de jaar, toe ek moes begin leer en alle paaie gaan na die hemel toe sê ek kan nie die goed. Ek kan nie, regtig. Ek het Jesus gesien, ek kan nie. In daai tyd het ek pastoor ook geswat en pastorale berading. Alles gelyk. Want ek het die antwoord gesoek. Ek het Jesus gesien, hy het alles in my lewe verander. Maar mense se opinie sê vir my, ek het my kop te hard gestamp. Ek gaan na dominees toe, ek gaan na pastore toe, ek gaan na sielkundiges toe. En een nag in 'n donker, pikdonker kerk gee die Here my die antwoord. Net soos wat hy vir Abraham gesê het, net soos wat hy gesê het, kom uit Ur. Daarna begin ek in die selgroep bid, en onthou jy, ons het toe eventueel speletjies gaan speel, saam met die mense op die bazaar. So, ons het nie koek gebak nie, maar ons het daarom die sprintkasteel opgeslaan, eventueel daarna, en 'n boeresport of wat ook al vir die kinders gegee, so was nie te bad gewees nie. Maar in elk geval, toe kom nou die biddery in die selgroepe, en dan begin die demone manifesteer. En dan sê hulle vir my, ek mag nie bid nie. Ok, dan moet ek nou nie bid nie, is reg. Dan kom hulle nou, kom ons in die kerk, dan sê hulle, Antisari is nou opgeneem en sal 7B in die hele gemeente bid vir hom. Dan kom 'n ander tannie daar, dan is sy siek. Nou weet jy, hierdie aand is die volgende een wat nou afgekondig gaan word, bid voor. Maar ek is so vol van die Here wat ek gesien het, wat hy vir my gewys het. Nou bid jy vir daai tannie, nou genees die Here dit, want dis wat sy woord sê. Dis wat ek as 'n 12-jarige dogtertjie gedoen het, eenvoudig. Hy sê bid vir siekes. En nadat mag ek nie meer in die kerk bid nie, maar ek het geweet ek swat pastoor. En toe kom die dag wat ek myself moet laat begrawe. Jy noem dit die doop. En hulle bring hulle boeke en kategese het nie gehelp nie, kategismes nog minder. Maar ek sê vir hulle, net twee, ou vertaling kan jy vat, nuwe vertaling kan jy vat. Ek sê, as Jesus dit gedoen het, gaan ek dit doen. As my nou wyse bel, toe sê hulle vir my, asseblief, wil ek nie dit maar oorweeg om te gaan nie. Toe sê ek gaan. En toe stuur die Here my. En toe begin ek met berading. Hierdie klink nou vir jou maklik, maar dit was 'n seer pad ook gewees, om uit te kom, uit die verwerking uit en alles. Maar dat ek net vir jou kan sê, daar's geen verskil tussen jou en my nie. Jy kan ook 'n fasiliteerder word. Jy kan ook mense begin oplei in berading, wat jy nie hoef te vrees oor goed wat jy in hulle lewe sal kwaad bring of iets nie. Want jy het 'n handleiding en die grootste van alles, die Heilige Gees is in jou. Ek sê altyd, 'n mens wat stikkend en seer gekry, sal nie niks doen om 'n ander een te help nie. Daar sal iets in jou wees, as God dit vir jou gedoen het, sal jy dit vir ander wil doen. So ja, wat is emosionele bindinge wat ek in my kan hê,
Ons praat van leuns, vrese, aggressie, verbittering, rebellie, onvergifnis, gees van swaarmoedigheid. Wat kom uit jou hart? Spreuke 15:28. Die hart van die regverdige dink na om te antwoord, maar die mond van die goddelose laat slegte dinge uitborrel. Geen mens kan sê op hierdie aarde, sorry, ek het dit maar net gesê nie. Geen mens. Jy het 'n wil en jy het 'n keuse om te verander. En hoe graag wil jy? Jy kan nie net loop en seer maak voor die voet nie. Hy sê Jakobus 1:26, as iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is, sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. En julle sal nou dink dat dit nou 'n mens is wat loop en vloek. Hierdie is 'n mens wat loop en negatief praat. Dis die ou wat sê, Suid-Afrika gaan onder. Dis die ou wat sê, so lyk dit, doodspreek. Jy moet jou tong in toom hou. So, Lukas 6:45, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te verskyn wat goed is. Die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart te verskyn wat sleg is, want uit die oorvloed van die hart spreek sy mond. En onthou nou een iets, ek het vir jou gesê, as jou brein toksies is, met ander woorde, as die tong van jou vinnig is, om dood te spreek en alles, het ek vir jou gesê, die genesing kom waar uit jou siel uit. Jou siel verander jou brein, die brein as orgaan, net soos wat jy in jou siel gesond raak van vrese, skokke, teleurstelling, sal jy sien, in jou eie liggaam sal jy nie meer maagseer hê nie. Presies is dit, jou mind verander jou brein. Die ander ene, baie erg, wat ek op dit was, Jeremia 17:5, so sê die Here, vervloek is die man wat op die mens vertrou en vlees sy arm maak, terwyl sy hart van die Here afwyk. Ja, gelukkig het ek getuienis hier wat vir jou sal sê. Ek was baie besig in berading gewees, totdat die Here vir my gesê, ek het jou nou genoeg geleer, gaan leer jy mense. Maar ek het jou maksimum 6 keer gesien. En die 6de keer het ek vir jou die deur netjies oopgemaak en ek het vir jou gesê, uit die nes is jy. Ek gaan nie dat jy leer om van my jou vlees te maak en jy in 'n vloek gaan nie. So jy moet baie versigtig wees in jou lewe, dat jy nêrens sal dink, maar die antwoord is by daardie mens nie. Die antwoord is nie by 'n mens nie. Die mens kan jou leer, maar die antwoord wat daardie mens jou moet uitbring, moet God wees. Ek mag nie een van julle naby my bring nie, dan het ek gefaal in hierdie konferensie. Maar as ek julle elke keer by die antwoord uitgebring het wat die Here is, al is ek net sy kanaal wat hy weer bedien, dan sal julle verstaan, maar dis reg. So ek sê weer, wees versigtig, dat jy nie van vlees jou arm maak nie. Die Here God sê, ek is 'n jaloerse God. Die roem wat my toekom, sal ek met niemand deel nie. Verstaan julle dit, wat ek vir jou sê? Ag, ek gaan nie eers praat oor regtig die simptome of jy onder 'n vloek is nie, dan gaan ons nou weer daar vassteek en ek wil hê ons moet aangaan. Met ander woorde, die oop deur word gesluit tydens vergifnis. Matteus 6:14, as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Ons het gepraat van Petrus se 70 maal 7 keer wat Jesus gesê het. So almal moet waak teen oop deure, Romeine 3:23, almal het gesondig, dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Vra jouself gedurig, wat sou Jesus doen? Spreuke 22:3, verstandige mense sien onheil kom en vermy dit. Onervare mense loop oop oor daar en hy boet daarvoor. Jesus kom ook en hy praat daar in die boek van Johannes, hy sê vir hulle, maar wanneer die Heilige Gees gekom het, sal hy julle leer van die toekomstige dinge. Jesus sê duidelik vir hulle, ek sê nie nou vir julle alles nie, want julle sal nie nou alles kan dra nie, maar wanneer die Heilige Gees gekom het, gaan hy julle leer. En dan sê hy duidelik, die Heilige Gees sal nie net van homself spreek nie, maar hy sal die dinge spreek wat hy van God gehoor het. Jesus kom, hy sê ook daar in Johannes, hy sê, ons is nie meer ondergeskiktes nie.
Hy sê, ek noem jou nie meer 'n ondergeskikte nie, maar ek noem jou vriend. Want alles wat die Vader my geleer het, sal ek jou leer. En die amazingste is, daar waar Judas Jesus verraai het, noem Jesus hom vriend. Hy sê, vriend, wat het jy gekom om te doen aan my? So word gereinig, bely jou oortredinge, jou ongeregtigheid, jou sonde, vra vergifnis, aanvaar jou vergifnis. Hier praat ek van as jy jou huis wil skoonmaak, stap deur jou grondgebied, verwyder alles wat kan bind. Kan hierdie goed jou bind in jou huis? Ja. Ek sal vir jou getuienis op getuienis op getuienis op getuienis gee. Hoe sulke goed mense kan bind, as dit vir die duiwel 'n vashou plek kan gee. En daardie ding staan daar, daardie Boeddha staan byvoorbeeld daar. Wat dink jy as daai ding 'n vashou plek gaan gee, wat is in jou huis? In jou huis is 'n mensemoordenaar. Hy wil onmin bring in jou huis. Hy wil depressie bring in jou huis. Hy's 'n leienaar, hy's 'n dief, hy sal jou vreugde kom steel, want is 'n bose mag wat daar is. So stap deur jou grondgebied, verwyder alles wat kan bind en verbrand dit. Moenie dit vir jou beraader vat nie. Janie, kan ek maar vertel wat jy gedoen het. Nou Janie, dink ek, jy was in Engeland, nee. En Janneman het baie staf by mekaar gemaak oor see. En die dag sê Janneman, hy wil my kom sien. Die ou kom daar met 'n bakkie. En hoor wat ek jou sê, ons laai 'n bakkievraag af voor my kantoor. Van boksies en vloeke en toer en ek weet nie wat alles nie. En daar's net een mooi, brand alles. Kyk hoe rooi word hy. Maar nou word hy rooi omdat die Here hom liefhet, al van die vuur van die Heilige Gees, hy hoef hom nie meer te skaam nie. So ek wil maar net vir julle sê, ons, soos wat het Paulus gesê, weet jy wat, ek is 'n gewone mens soos jy. Hy sê ek is ook maar 'n gebreekte kruik, wat maklik gestamp word deur die lewe, maar hy sê daar's 'n krag in my, wat nie gebreek kan word. Daar's die heerlikheid in my. So begin in die agterste vertrekke, gee aan God die lof en eer, salf jou huis, mits jy weet jou huis is skoon. Daar's soveel lering wat uitgaan, salf jou huis. Weet jy wat beteken dit as jy jou huis salf? Dit beteken, jy seël jou huis. So wat buite is, kan nie inkom nie. Met ander woorde, as jou huis nie skoon is binne nie, kan wat binne is ook nie uitgaan nie. En dan is daar chaos, dan verstaan mense nie wat gaan aan nie. So jy moet wysheid gebruik, jy moet goed doen, soos die woord dit vir jou sê. As iemand vir jou sê, salf jou huis, en waar staan dit? Wys dit vir my, sê vir my, waar is hierdie skrifte? Wat is dit wat gaan gebeur? Moenie nie aanvaar wat mense sê nie. Want jy kom tot geloof deur wat jy hoor, en wat jy hoor is die woord van God. Hoe is daar die woord van God in jou oor gedra? En verklaar Josua se strydkreet, hy sê, maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. En bid seën oor jou huis uit, bid. Ook iets wat ons maar kan leer van die Jode, daar in Mezuzah, wat hulle op hulle deure het, wat hulle met ander woorde sê, geseënd is by ingang, kom hulle in, geseënd is by uitgang. Dat ons meer oor ons huis bid. Amen. Halleluja, nou is ek klaar met die duisternis, nou kan ek aangaan. Met skuldgevoelens, so asseblief, staan bietjie op en rek jou bene. As jy nou so moeg is soos ek, dan het jy nodig om net so bietjie energie te drink, missis. Daai kamera net vir my af terwyl ek energie. Ja, ongelukkig. Gelukkig word uitgesny.
Amen. Ek voel beter, voel jy beter? Kom ons gaan aan. Volgende wat ons oor gaan praat in ons sielsdimensie is skuldgevoelens. Praat met my oor hierdie woord wat ek hier vir jou skryf, wat so baie lank is. Hoe voel dit vir jou as jy skuldgevoelens het? Sy sê sy voel, sy raak angstig as dit kom by skuldgevoelens. Praat met my saam. 'n Las dra, absoluut. Skaam. Minderwaardig. Teleurgesteld. Jy raak 'n people pleaser. Onvrymoedigheid, ja. So ons kyk na skuldgevoelens en ons kyk na hierdie goed wat in jou sielsdimensie lê. Jy sal onthou, ek het jou geleer, met jou sintuie neem jy dit waar. Met ander woorde, sê maar jy het 'n skaamgevoel in jou en jy sien iemand wat jy weet wat goed van jou af weet wat miskien 'n geheim is of wat ook al, dan voel jy minderwaardig. Jy voel hierdie skuldgevoelens. En as hierdie goed nie opgelos word nie, dan gaan jy nader aan met depressie gediagnoseer word. Dis waartoe dit lei. As jy gaan en jy kan in so 'n psigiatriese afdeling net mense gaan leer om te vergewe en om hulle vergifnis te vat. Want hier, as die goed lê, hier, wat my skuldig kan laat voel, ek wil vir jou iets leer vanaand. Satan, en ek wil sy naam daar sit, Satan, en ek sit hom met 'n klein s, want hy sê nie die werk om 'n hoofletter genoem te word nie. So sien al my boeke word hy met 'n klein s geskryf, die vyand. Die vyand sal jou laat skuldig voel. Hy is die een wat jou in die nag laat rondlê en rondrol in jou bed oor skuldgevoelens. Hy sal vir jou sê, jy sal nooit goed genoeg wees nie. Hy sal vir jou sê, hierdie sonde wat jy gedoen het, sal jy nooit oorkom nie. Wanneer die Heilige Gees met jou besig is, sê die woord, en ek sal hom nooit skryf HG nie, ek sal hom uitskryf, want dit is God se naam. Dis hoe ek hom sal skryf, en hy sal jou kom oortuig van sonde in jou lewe. Wat beteken sonde? God het vir my beplan 'n toekoms, voorspoed nie, teëspoed nie. Met ander woorde, God is met my besig in 'n rigting, en wat sonde in my lewe doen, dit is wat die Hebreëus jou verduidelik is, ek mis die teiken. As 'n boot 1 graad op sy kompas uit is, mis hy die kontinent waarin hy op pad is. So dis wat sonde doen, dit maak van jou minder as wat jy is, dit maak van jou 'n slaaf van Satan, dit maak van jou, wat jy sommer dink in plain Afrikaans, jy's 'n jakketrap. Jy's niks die moeite werd nie. Die Heilige Gees sal kom en hy sal jou oortuig. So wat doen ek in berading? Sê maar mense kom sit voor my en mense is vasgevang in sonde. Dan hanteer ek nie dit nie, ek wys hulle die beloofde land. Met ander woorde, ek gee hulle die hoop, want dit is wat die woord van sê in Romeine 8. Hy sê die hoop laat ons glo. Met ander woorde, daardie persoon kry die hoop, ek gaan nie meer wees 'n verslaafde nie. Ek gaan nie meer wees 'n oorreder nie. Ek gaan nie meer hierdie persoon wees nie.
Want Jesus het vir jou gesterf, sodat God deur Jesus na jou kyk in die eindproduk wat hy van jou beplan het. Hy sien jou nie raak soos jy is nie. Van die oomblik as hy aantuigings kom, en Satan kom tuig teen jou, en hy keer jou voor as hindernisse in die pad, dan kom Jesus, en hy sê, Vader, kyk, hoe vra Leonie vergifnis. En onmiddellik daardie vergifnis wat ek daar vra, verdedig Jesus my saak voor Vader. Nou kom die nuwe goed in. Moet ons nog vra vergifnis vir ons sonde? Want Jesus het ons alles afgehandel. Jesus kom en hy sê vir ons, hierdie is die Nuwe Testament, toe hy die nagmaal met ander woorde ingestel het. So met ander woorde, wat sê hy? Hy sê hierdie testament, hierdie is die Nuwe Testament. Met ander woorde, dat jy dit kan gebruik, dis so goed. Jy het geërf van iemand, 'n testament ontvang wat geërf het van iemand, maar jy gaan nooit en jy gebruik daardie testament nie. In ander woorde, hoor vir my mooi wat ek vir jou sê. As jy besig is met opsetlike sonde in jou lewe, dit gaan jou gewete begin doodmaak. Toe Adam en Eva dit gedoen het in die tuin, toe hulle gesondig het God se woord vir hulle gesê, God het gesê, julle sal sekerlik sterwe. Satan kom hy sê, jy sal nie sterf nie. Maar iemand se gees gaan dood, wat nie vra, Here vergewe my nie. Want daardie goed het ek jou geleer, sit in jou seelste mensie. So as hierdie goed in jou seelste mensie sit, waarvoor jy nie vergifnis vra nie. En hierdie goed is besig om alles op te hoop. Jy dink jy kan net 'n lewe lei en jy kan maar net aangaan soos jy wil. Weet jy wat gaan die uiteinde wees daar? Jy gaan depressie kry. Wat is depressie? Daar waar die serotonienkettingkies in jou brein gebreek word. Jy gaan met ander woorde daar depressief begin raak in jou liggaam. Want hierdie goed het nêrens omheen te gaan nie. En ek wil vir jou sê, positive thinking, haal nie sonde uit jou lewe of ongeregtigheid of oortredinge uit nie. Wat sonde, ongeregtigheid en oortredinge in jou lewe uithaal is om te sê, Here, ek erken my sonde. Ek vra U vergewe my. Ek aanvaar my vergifnis. En ek laat staan daar die sonde en ek sal dit nie weer doen nie. Met ander woorde, een keer was Jesus aan daardie kruis, het hy gehang daardie dag aan daardie kruis, wat genoeg is. 'n Wonderlike vraag wat iemand my kom vra, hoekom is dit so moeilik om myself te vergewe? Ek kan mense om my vergewe, hoekom kan ek myself nie vergewe nie? My antwoord is, omdat jy jouself nie lief het nie. Want omdat jy jouself lief het, wil jy nie meer hê iemand moet 'n mag oor jou hê nie. En jy vergewe, soos wat ek dit vir jou verduidelik het, jy wil niks meer teen iemand hou nie. En jy moet jouself begin sien, presies soos wat ek jou nou verduidelik het, hoe God jou sien. Maar jy kyk na jouself deur jou gebroke lens. Jy kyk na jouself deur die verwerping wat jy ervaar. En jy besef nie, maar so lief het God my gehad, dat hy sy enigste seun vir my gestuur het, sodat ek tot alles in staat is deur Christus wat my die krag gee. So hoe vergewe jy? Wat ek dikwels gedoen het en wat ek self gedoen het, ek het maar die spieël gevat, want dit is die naaste wat ek myself kon sien. En soos ek nou praat met julle, so het ek in daardie spieël gestaan en ek het begin sê, Leonie, ek vergewe jou. En ek het myself begin lief kry. Want ek kon myself net begin lief kry toe ek besef hoe lief God my het. En dat jy begin, net soos wat jy ander mense sal vergewe, dat jy jouself sal begin vergewe vir mislukkings. As baie mense wat deur molestering is,
En dan word hulle groot in hierdie goed en dan is daar partykeer wat masturbasie plaasvind en daar skuldgevoelens. Jy vergewe jouself en jy laat toe dat jou sielste mens gesuiwer word, geheilig word, gereinig word en jy gaan aan. Niks wat jy kan doen, kon gedoen het, sal doen, kan jou skei van die liefde wat daar in Christus Jesus is nie. Vergewe jouself. Jesus kom in sy woord en hy sê Esegiel 36:26 ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Nou het iemand gevra na een van my baie ou preke, as hy weer kom haal hy sy parels. Nou in 'n parel is met ander, of in 'n oester, is daar die diertjie, wat amper geen vorm het nie, hy lyk soos 'n stukkie slijm, hy het geen waarde nie, en dan kom die seegolwe en die seestrome, en dan word 'n klein sandkorreltjie ingespoel op 'n manier in hierdie oester, en dan begin daardie sandkorreltjie daardie diertjie irriteer. En daardie diertjie begin 'n laagie afgee van waarde. En naderhand het daardie diertjie soveel seer en soveel pyn, dat hy totaal en al verander van 'n slijmerige ietsie tot 'n parel, wat waarde het. Nou wil ek jou aanmoedig vandag in jou lewe. Al voel jy soos daardie slijmerige stukkie in die oester. Die seer het in jou gekom om jou waarde te gee. Dis daardie salwing wat uit jou gaan uitkom op die einde van die dag, wat jy met mense gaan kan praat, wat jou middelste boom was in die lewe, wat jou laat swaar kry. So alles wat Jesus deurgegaan het, toe hy Getsemane ingegaan het, wat beteken olyfpers, toe was daar drukking regtig so erg gewees op hom, dat hy begin bloed sweet het. En alles wat agterna met hom gebeur het, daardie bloed van hom wat uit hom uitgevloei het, is die grootste salwing wat ek en jy kan dra. Die salwing wat ons vry maak. Hy sê Esegiel 36:27, ek sal my gees in julle binneste gee. Dit sal maak dat julle my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en dit doen. Die vraag is, hoekom hou ek op sonde doen? Hoekom sal ek 'n affair in my lewe stop? Is dit omdat die Heilige Gees my oortuig het? Dis verkeerd. Of is dit omdat ek uitgevang is? Hoekom hou jy op met sonde? As jy uitgevang is die kans baie goed dat jy dit weer sal doen. Maar as God die Heilige Gees jou oortuig van daardie sonde, sê ek vir jou, sal jy dit nie weer kan doen nie. Want dit is met die grootste liefde wat hy na jou toe sal kom, en wat hy vir jou sal sê, my kind, dis nie wat ek vir jou in gedagte het nie, dis hoe ek jou sien. Maar as jy daardie prentjie begin sien, dit is hoe hy jou sien, sal jy alles in jou vermoë doen, om by daardie prentjie uit te kom, want hy wie in jou woon, die Heilige Gees woon in jou, en hy is besig om jou nuut te maak, elke dag. So, die vraag is, om nie verby jou gevoel te kom nie, en as ek vir jou hierdie gaan wys nou, kan jy dit regtig afskryf, ek kan vir jou sê, dis 'n resep wat die Heilige Gees regtig gegee het, wat elke mens kan vrymaak. Die eerste is, wat jy moet vra is, wat voel ek? Nou het jy mos nou al geleer, deur die hele dag. Is dit vrees? Is dit verwerping? Of is dit skuldgevoelens? Met ander woorde, as ek iets het in my gees wat my so down gaan laat voel, wat my swaargallig, swaarmoedig, dan weet ek mos, dis skuldgevoelens. Ergens moet ek kom en myself vergewe, of ek moet ophou om te vat wat mense van my sê, want dit is nie die waarheid nie. So die eerste vraag is, wat voel ek? Want ek moet by my sielste mensie
die genesing kry. Is julle met my? Die tweede is wat ek vra, hoekom voel ek so? Met ander woorde, nou kom ek het die wat, ek het hom geïdentifiseer, ek het hom gefeis. Nou kom ek by hoekom, so ek treis hom. Sien julle dit? Wat het gebeur? Miskien is daar iets gewees by die werk wat skeef geloop het. Nou kan ek vra, wat voel ek, hoekom voel ek so? Die derde vraag is dit die waarheid? As die werk kom en die werk sê vir my, byvoorbeeld ek het goed gesteel, of wat ook al, is dit die waarheid? As dit nie die waarheid is, moet dit nie vat nie. Ek sê vir jou, ek sê vanaand voor hoeveel mense en voor julle as gehoor, my grootste wat ek mee gesukkel het in my lewe was skuldgevoelens. Ek was gebore op 7 maande, maar die vyand my wil uithaal, wat hulle gesê, daar is die manier dat ek en my ma sal leef nie. Die dominee kom na die kinders toe, natuurlik sê hulle, maar die kind moet nie leef nie, laat die ma leef, as 10 ander kinders wat moet groot gemaak word. My ma sê vir my, sy het ingegaan op 7 maande, sy het haar tassie gepak. Sy sê, haar ergste pyn het gevoel soos menstruasiepyn, en op die punt van die bed het 'n man gesit in bidklere, en hy het 'n rol afgelees terwyl ek gebore is. Toe ek regtig by die Here uitkom, toe sê ek vir die Here, Here, wat het gestaan op daardie rol? Wat het U vir my beplan? Want Here, ek sal nie vroeër huis toe gaan, voor dit nie afgehandel is nie. Dit wat U in my geplaas het. Dink jy ek is God se witbroodjie? Die woord sê vir jou, hy het geen witbroodjies nie. En ek sê vir jou, die dag toe jy gebore is, het dieselfde gebeur. Jy is belangrik vir hom. En dit wat in jou lewe gebeur het, is belangrik vir hom, sodat hy 'n getuienis uit jou lewe kan uithaal. So daar kom jy vra, wat is die waarheid? As ek vir jou kan sê, hoe ek onder skuldgevoelens in my lewe moes groot word, wat ek die skuld moes gekry het vir alles, want ek het reeds begin in geboorte. Wat was die uiteinde gewees? Ek was die toppresteerder gewees. Ek sou alles gedoen het om alles te wen, om elke kompetisie te wen. Daar kom dit wat ons begin groot te raak. In standaard 1 kom daar 'n juffrou in my lewe, toe hulle ons moes begin leer het van die goed, en ons begin met debatte. Sy sê vir my, jy brei. Nou ek brei, jy hoor dit. Dan laat sy my in die hoek van die klas sit, nou moet ek my tong die hele tyd oefen, want ek is lui, my tong is lui. En ek sit my tong in die verhemeld, en al wat uitkom is l. En wat is nou nader aan wat het gebeur? As ek die oomblik op daardie verhoog gekom het om in debat te praat, wat het ek gedoen? Die eerste ek die mikrofoon afgesit. En dan het ek outomaties punte verloor, want die mense kan nie hoor wat ek sê nie. Want jy weet, Satan het geweet, daar is 'n klein donker kop dogtertjie wat gaan groot word. En sy gaan voor gehore staan. En dan gaan sy nie meer skaam wees, as die gees van die Here oor haar kom nie. En sy gaan sy woord verkondig, sy gaan God se woord verkondig. Daarom sê ek jou, wat het gebeur in jou kinderdae, wat van dit is die waarheid? Jy weet, ek het lank stil gebly in my lewe, oor wat mense my van beskuldig het. Maar daar was 'n dag gewees wat ek hy mantel van skuldgevoelens afgegooi het, en wat ek stryd vir mense sal sê, jy sal dit nie van my sê nie, dit is nie die waarheid nie. Moenie dink omdat jy kind van God is, mense kan net oor jou loop en oor jou trap nie. Want jy gaan nie daardie goed net vat as skuldgevoelens nie. As dit nie in jou lewe die waarheid is dit nie in jou lewe die waarheid nie, en jy vat dit nie. Anders vat jy die leuen van Satan. Ek het jou vanoggend geleer, pas op wat jy hoor, dat daar nie bygevoeg word nie. Mense kan baie goedertjies opmaak in hulle lewe. 'n Mens het baie goedertjies opgemaak in hulle lewe oor my. En hulle het baie leuns probeer vertel. En die seerste van alles wat mense ooit aan my gedoen het in die bediening was, om my en my dogters van mekaar af te skeer. Om leuns my dogters te vertel. En ek sê vir jou, toe dit uitkom, toe sê ek soos 'n leeuwyfie.
En ek het reg na die mense toe gegaan. En ek herken dit vanaand, ek was so kwaad, dat ek met hulle taal gepraat het, wat hulle duidelik kan verstaan. En ek het hulle gesê, ek maak jou dood, ek maak jou mors dood, jy los my kinders uit. Jy hoef nie opgetrap te word nie. As dit tyd om stil te bly, en as dit tyd om te sê, tot hier toe en nie verder nie. Oomblik wanneer jy jou identiteit vind in Christus, sal jy word wat Christus Jesus van jou sê, en nie wat jou sielste mense van jou sê nie, jou ma, jou pa, jou boetie, jou sussie, jou neef, jou niggie, jou whatever, se minister, se wat. Omdat hierdie goed in my lewe was, wou ek op 'n stadium ook selfmoord pleeg. Mense het een keer vir my gesê, man, jy weet nie waarvan jy praat van depressie nie. Ek weet hoe dit voel om 'n koue loop teen jou kop te hê. En waar dit nie afgaan nie. Want God beskerm jou, want hy het geweet wat moet gebeur. Maar ek sê vir van daardie dag af wat 'n bose mag saam met my geloop. En die Here het dit aan my geopenbaar hoe hy ding met sy sekel loop en hoe hy my wil afgemaai het. Want hy wou voor geboorte al wou hy dit gedoen het. En hy wou aanhou met dit. En omdat ek daardie seer in my gehad het, wou ek net klaar gemaak het met hierdie goed. Ek wou net die lig afsit. So ek sê vir jou, as jy selfmoordgedagtes het, jy moet regmaak met die Here. En jy moet vir daardie ding sê wat so agter jou aanloop om jou lewe af te maai, want hy sal dat alles wat uit jou mond uitkom doodstraaf wees. Daar is Elia gewees. Die vorige dag, hy by homself, sty hy 450 Baalprofete keel af. Die volgende dag, kom Agab na hom toe. En Agab was getroud gewees met 'n vrou met sy swart oogietjies gemake. En haar naam was Jezebel. En jy kan gaan lees in Konings wat Jezebel sê. Sy stuur 'n boodskappe na Elia toe. Elia gebruik hierdie woorde. Hy sê, ek sien wat na my toe kom. Dink jy, ek sien wat gaan met my gebeur? Sy sê, ek sal met jou siel doen, soos wat jy met een van my profete gedoen het. Sy stuur 'n vloek, dat daar die magtige profeet toe, om sy mond stil te maak. Daar die magtige profeet, gaan 'n dag reis in die woestyn in. Hy sê vir sy maats, die ou wat saam met hom loop, hy sê, weet jy wat, bly jy hier, ek gaan alleen, want dit is presies wat met jou gebeur in depressie. Jy wil alleen wees. Hy gaan in, hy gaan lê onder daardie boom. Hy sê, Here, vat my lewe weg. Hy's besig met selfmoordgedagtes. Hy sê, Here, hulle het die profete agtervolg. Ek is niks beter as die profete nie. Neem my lewe weg. Die engel, met ander woorde, as jy regtig kyk na die woord wat Jesus naam toe kom, Jesus sê vir hom, staan op, eet. So gaan dit aan, die derde keer kom die gees van die Here oor die man, en hy hardloop, 40 dae agter daardie wa aan. Hy kom so waar weer by 'n plek. Ek probeer vir jou sê, depressie maak die profeet se mond toe en stil. Daar kom hy die Here vra van, wat maak jy hier? Weer kom hy met sy sad story. Ons moet klaar kry met ons sad stories. Elke keer as jy 'n sad story vertel, raak jy depressief. Daar's 'n verskil waar ek nou getuig in 'n gehoor. En die ergste is, niemand het geweet wat in my lewe aangegaan het nie. Maar jy kry mense genade, ek verstaan dit nie, maar hulle kan nie ophou nie. Hulle kom by die haarkapper, dan vertel hulle 'n sad story. Dan kom hulle by die slaghuis, dan bestel hulle ramstyd, en die naaste mens wat aankom, moet ook hulle sad story hoor. As hulle naels gaan doen, sit hulle 1 en 'n half daaroor, en mense met hulle sad story hoor. As hulle gaan vir 'n facial, en hulle dink hulle word mooier gedoen, met almal hulle sad story hoor. Waarmee is ons besig?
Geen mens kan my help nie, behalwe net die Here, my God, wat my kan help. Kry klaar met daardie goed. Daar vra die Here van, waar is jy? Die Here sê vir hom, kom bietjie uit. Nou is hy in 'n grot in 'n spilonk. Hy staan bo. Hy sê in die vuur was die Here nie. Hy sê in die aardbewing was die Here nie. Hy sê maar in 'n sagte koelte wind het die Here met my gepraat. En hy sê so mooi dat hy hierdie doek om sy kop gedraai. Wat se doek dink jy? Praat hy van sy gebedsmantel wat hy om sy kop gedraai het. En die Here kom en die Here sê vir hom, Elia, gaan terug op jou pad van Damaskus en gaan salf. Gaan salf vir Hazel, gaan salf vir jou, gaan salf vir Elisa. En ek sê vir jou, nou vanaand, gooi af daai goed en luister na die koel, wind, stilte stem van die Here in jou binneste wat vir jou sê. Jou depressie en jou skuldgevoelens gaan jou grootste getuienis raak. Gaan terug op jou pad en salf mense. So waar het hierdie goed begin? Nou wat ek jou die meeste van alles wil leer is, dat daar die skuldgevoelens uit jou uitkom met hierdie, wat voel ek, hoekom voel ek so, wat is die waarheid? En dan kom jy by die 4de een, en jy sê, Here, ek wil dit verander. En jy begin bid vir die vrug van die Gees, Galasiërs 5 vers 22. En dan gaan jy soos wat ek vir jou geleer het, wat jy gaan en jy sit aanbiddingsmusiek aan, en die volgende gaan jy, en jy sit 'n prys musiek aan, wat jy die Here loof en prys, en jy's uit dit uit. Maar die oomblik, wanneer jy lofprysing aansit, en jou gees begin lig, dan is dit vir jou 'n teken. Jou pity party is verby. Jy het gevat wat die Here vir jou gegee het, en jy kan aangaan. So, het ek as kind beleef, ek het my eie spesiale plekkie. Jy dink daardie goed maak nie saak nie, dit maak saak. Hoeveel tweedehandse klere moes jy gekry het? Mense het eina oor hierdie goed, maar besef maar net wat jou ouers kon gedoen het, en die groot ding is, was jy net goed genoeg, as jy gehoorsaam was. Ek het vir jou gesê, dit is waar ek was by prestasie. Toe ek groter raak, was ek die grootste rebel. Ek onthou goed. 'n Juffrou het vir my een keer gesê, sy het my beskuldig. Sy het vir my gesê, maar ek het nog nie om die baan gehardloop nie. En toe slaan sy my met 'n plank. Toe raak ek so kwaad, toe vat ek haar dieselfde plank, toe slaan ek haar. Toe gaan ek na die skoolhoof toe haal ek my balkie af. Toe sê ek kan nie meer op die wat se goed lees nie, leerlingraad lees nie. Toe vertel ek hoekom het ek die juffrou geslaan. Want ek het op die baan gehardloop, om vir jou idee te gee, hoe daardie goed jou rebels maak. So, van supersoet, het ek 'n rebel geraak. Selfs wat ek uit 'n skool het weggeloop het en myself in 'n ander skool ingeskryf het, want daai skool was te snobisties, waar ek in was, al my sissies moes daar gewees het. En toe sê ek, nee, ek kan nie hierdie klomp snobistiese mense hanteer, want dis dokter, mevrou, die vrou is nie eers 'n dokter nie, maar dis dokter, mevrou, sy moet sommer die man se titel kry, op aarde werk hierdie skool se poeiers. En ek gaan skryf my in 'n ander skool in, en ek was maar 'n graaitjie gewees, en my maatjie was so 9 graaitjies groter as ek. So toe ek haar rok aantrek, moes ek hom so om my gevou het, so om my gedraai het, en ek het soos weeskind gelyk, die hele week lank, en toe besef my maale, maar ek gaan nie weer na daai skool toe gaan wat snobisties is nie, en al my vakke en goed moes verander het. Dat jy verstaan, daar is hoop vir jou.
Daar is hoop vir jou kinders wat rebels is. Want ek het 'n ma gehad wat gebid het, dat die bissies bewe. So groot seer, as jy net goed genoeg is, as jy aan mense se verwagtinge voldoen. Waarom skop jy teen die prikkels van jou verlede? Waarom ontken jy langer die goed? Nou ek kan vir jou sê, toe hulle by die plek was om my sertifikaatjie vir my te gee, toe's ek nou moeg vir hierdie leuns in my lewe. En daar lê my sertifikaatjie, en ek moet nou my sertifikaat nou kry van pastorale beraader. Engela, waar is jy? Ek staan voor hom en kyk so. Ek sê, weet jy wat, pastoor? Ek soek nie jou sertifikaat nie. Ek sê maar, vandag maak ek klaar met wat in my lewe is. Ek maak sy lesenaar vir hom leeg. Ek dink ek manifesteer. Ek haal penne af, ek haal boeke af, dagboeke af, salfolie, jy sien net, ek maak dit so gemaak. Dus ek gaan nou vir jou vertel, wat is die storie van my lewe? En hy het my so gesit en kyk, dus nee, uiteindelik is die duiwel nou al intussen uit my uit. So dis nie 'n manifestasie. Is net iemand wat die waarheid kom praat, en ek sê vir hom alles. Ek sê vir hom alles. En hy kyk my so. En hy sê vir my, hy teken toe die sertifikaat, en hy sê, ek kan vir jou sê, jy gaan mense kan help. So ja, jy sal die waarheid net ken, en die waarheid sal jou vrymaak. Wat met my gebeur het? Hoe lank het jy tyd? Ek sal privaat vir jou sê, as jy my boek, Kies die lewe gekoop het, of hom het, kan jy agterkyk wat my getuienis is. Ek gee jou net 'n idee. Toe ek by 'n sielkundige gekom het nadat ek in die ongeluk was. Toe's my eerste woorde, jy moet vir my hoor, ek gaan moord pleeg. So hard was ek. Ek sê vir jou, ek het dit gesien. Dis my sussie, sy weet wat ek deur is. Soveel kwaad het ek in my gehad. Toe die Here my kon verander, toe kan ek wat aan my gedoen is, die seerste aan my gedoen is, besef het. Maar daardie persoon moes ook gehad het seer om my seer te maak. En ek het begin bid, ek het sê, Here, seën hom. Sodat hy uiteindelik by hier uitkom. Ek sê vir jou, ek het skoene gesalf. Ek weet nie hoe daardie persoon kon loop nie, so glad moes daardie skoene gewees het. Ek het horror gedoen. Ek het alles. As daar 'n vrou is wat alles het, hier staan ek het alles. Ek het regtig op my kant gebring. My ma het vir my iets gesê, maar sê, jy sal 'n dag in die spieël kyk. En wanneer jy werklik kan sê, jy lieg nie vir jouself en jy het jou bes probeer, daardie dag sal jou lewe verander. En daardie dag het gekom, wat ek in 'n spieël gekyk het en gesê, ek het my bes probeer, ek kan nie meer nie. Alles probeer. So jy kan kyk daar, en jy kan sien, hoe die Here met my 'n pad geloop het van vergifnis. Ek wil amper vir jou sê, noem dit, wat ek nie deur is nie, as hy iets kan noem. So wat gebeur met ons? Ons val in 'n plek van selfbejammering. Daai nou wat ek gepraat het van dit, nou moet alles net oor my gaan. Of ek kom by 'n plek wat ek so hoogmoedig raak, dat ek my verhef oor alles, en daardie is 'n haarlyn verskil tussen mekaar. So waaroor is jy vir jouself kwaad? Maak klaar met dit. As dit mislukkings is, die Here gee jou 'n tweede kans. As dit is wat jy skaam is oor goed, gee dit vir die Here. Onthou wat ek jou gesê het, eenmaal Vader vergewe my in die naam van Jesus. Jou stryd gaan wees om ander te vergewe en jouself 490 keer. Dat jy jouself sal vra, waar laat toe vlug jy?
En 'n mens wat aan skuldgevoelens blootgestel is ook 'n people pleaser. Jy sal alles doen om mense tevrede te hou. En mense sal jou misbruik en mense sal op jou trap. Die Heilige Gees het jou gesê, oortuig jou. Hy sal jou nie laat skuldig voel nie. Die Here vergewe en hy vergeet. Ons sê ons altyd ons sal vergewe, maar ons sal nie vergeet nie. Maar na hierdie naweek het jy geleer. Jy sal vergeet wat aan jou gedoen is. Toe sy nou vir my gevra het, wat is aan jou gedoen? Toe staan ek hier en ek moes eintlik dink, so is dit uit my uit. En daarom kon ek vir haar gesê, vat die boek en lees dit. Ek sê weer vir jou, as jy nog kwaad is oor wat aan jou gedoen is, as dit nog seer is, jy nog nie by 490 keer gekom nie. As science dit bewys het, dat jou brein verander en dat jou brein heeltemal 'n nuwe denkwyse inneem, dan wil ek vir jou sê, is dit bewys dat God se woord die waarheid is, wat vergifnis aanbetref. Jy word skoon gewas deur Jesus se bloed, jy word genees, jy word verlos, jou oortredinge word verwyder en oordek. Met ander woorde, dit word verwyder so ver soos die ooste van die weste. Noord en suid kom by mekaar uit, weet jy dit, as jy kyk na die kaart. Maar oos en wes kan nooit by mekaar uitkom, hulle mis mekaar elke keer in die breedte lyn. So self daarin wat God gesê het, ek verwyder jou sonde so ver soos die ooste van die weste, het hy die waarheid gepraat. Jy sal nie weer, as hy jou vergewe het, weer ooit skuldig kan staan, waar iemand vir jou kan sê, maar jy is skuldig nie. Woord kom in die woord sê vir jou, hy sê vir jou baie duidelik, hy sê, niks sal jou kan skei van my liefde nie. Hy sê vir jou daar in daardie skrif in Romeine 8, hy sê, Jesus is die een wat vir jou intree. Hy sê, elke dag is dit omtrent wat jy na 'n slagting gelei word in jou lewe. Jesus het gesê, hy het gesê, julle gaan dit nie maklik hê in hierdie wêreld nie, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Baie keer gebeur dit met ons, waar ons lewe vir die Here gee, dan kom ons en ons sê, maar ek gee my hart vir die Here. Jy moet mooi lees wat Jesus gesê het. Hy sê jou hele hart, jou hele verstand, jou hele krag, alles. Baie keer kom mense met, en hulle gee net hulle lewe vir God. Jy moet jou lewe vir die drie enige God gee. Jy het self gesien, deur hierdie kursus, hoe elkeen van hulle 'n rol speel in jou lewe. En dit gaan oor die liefde. Een keer het ek gepreek, en ek sal nooit vergeet nie, toe ek van daardie trappies afklim by daardie kansel. Ek dink jy het ook al gevoel in jou lewe, en dan voel ek of alles soos 'n babbel om jou raak. Jy voel dit soos 'n leegte, dit voel of tyd gaan stil staan, voel julle dit, het julle ook al sulke goed gevoel. En daardie oggend het dit vir my so gevoel. En die Here sê vir my, sê vir hulle wie gaan verlore. En ek onthou nog hoe vra ek van Here, wie? En hy sê vir my, hulle wie my nie 'n kans gee om hulle lief te hê nie. Wie is die mense wat verlore gaan? Hulle wat God nie 'n kans gee om hulle lief te hê nie. Want hy het jou eerste lief gehad. Hy het jou eerste gekies, jy het hom nie gekies nie. En wanneer jy toelaat dat hy jou lief het, wil ek vir jou vanaand sê, my getuienis is, nie een van die groot goed wat ek vir jou kan sê wat met my gebeur het. Ek onthou wat ek op 'n houtvloer, wat ek daar onder die gees van die Here gelê het. Ek het net bewus geraak van iets wat bo my is. En toe ek in gees kyk, toe sien ek dis 'n traan van Jesus, wat uit sy oog uitloop. En dit het op my hart geval. En dit was soos 'n ontploffing wat my hart in duisende stukke geskiet het. En daar het ek begin vergewe, want sy liefde het my oortuig. Sy liefde het my oortuig. Daar die man wat aan die regterhand van Jesus hang,
Hy herken Jesus as koning. Definitief uit die woorde uit wat Jesus gepraat het, maar ook seker oor sy opskrif, hy is die koning van die Jode. Hy sê vir daardie ander man wat vir Jesus sê die hele tyd, as jy Jesus is, haal my af. Hy sê, weet jy wat? Hy sê, ek en jy verdien dit om hier te hang. Hy sê, maar hierdie man het geen sonde gepleeg nie. Nou wil ek vir jou iets sê, dis hoekom hulle praat van die genadegawe van genesing. Elke liewe een van ons verdien die grootste siekte uit ons lewe bestaan uit. Uit ons mense behandel, dit wat ons toelaat in ons lewens. Ons verdien dit. Maar daarom, omdat sy genade vir my genoeg is, en ek kan sê, Here, ek vergewe, kan daar die siekte nie op my hou vaskry nie. En jy gaan hoor met komenie. So hoekom vergewe ek? Ek vergewe oor een rede. So lief het hy my. Wat het ek nie aan hom gedoen nie? Wat het ek nie aan hom gedoen nie? Julle gaan sien as engele vir julle vat regtig in kies die lewe. Waar die wet gegee was, wat eintlik daar gebeur het, was waar God eintlik vir hulle gevra het, sal julle die bruid van my seun wees. Dis eintlik wat daar gebeur het. Die hele wet gaan oor liefde, het gaan met niks anders nie. Wat hy daar vir hulle wou gesê, weet jy, ek het julle so lief, moet nie 'n ander God as ek leer ken nie. Ek is julle enigste God. Hy kom gee vir hulle daai riglyn. Hy sê, moenie lieg nie, moenie 'n valse getuienis bring nie. Hy kom en hy sê, moenie egbreek nie. Hy kom en hy sê, moenie dat jy iets begeer van 'n ander een nie. Hou die Sabbat. Dis net die Sabbat wat weggeval het, wat Jesus het gekom en het gesê, ek is die Here van die Sabbat, ek is die Sabbat. Hy is die rus waarin ons gaan. Dit hoef ons nie meer te onderhou nie. Maar as jy kyk wat God eintlik daar gedoen het, hy kom en hy wil vir hulle die liefdesboodskap gee, die liefdesbrief gee, die marriage letter wil hy gee vir die volk om sy seun se bruid te wees. Wat sê hulle? Hulle druk hulle ore toe. Hulle sê dis vir ons te groot. En hulle sê vir Moses, gaan jy op. En daar weet jy wat gebeur het. Waar Moses so kwaad was, waar hulle so waar in die onderpunt van die berg besig was met daai goue kalf. Hulle kom en hulle sê, dis die goue kalf, dis die een wat ons uit Egipte uitgelei het, want Egipte was nog nie uit hulle uit nie. En daarom moes hulle daar die hele tabernakel gebou het, en jy sal sien as ons 'n konferensie op dit gaan kom aanbied, waaroor het werklik gaan hoe Egipte uit hulle moes uitgekom het, die ou lewe uit hulle uit. Want hulle was uit Egipte uit, hulle was uit die huis van slawerny, maar slawerny, en dit was nie uit hulle uit gewees nie. Daar gaan alles is tot daar en met die boventrek, daar kom dit weer, die uitstorting van die Heilige Gees. As jy mooi gaan lees, dan sê hy vir jou op die berg Sinaï was voices of fire. Daar die weerlig was voices of fire gewees. Kom jy by die boventrek, dan kom sê Hebreërs, en ons het gekom by 'n plek waar dit is, waar die 10.000 die duisende engele is. Eerste plek sê hy, Sinaï was die plek gewees, by 'n nie tasbare berg. Met ander woorde, wat praat hy van 'n gees, wat hulle opgegaan het. Al was dit 'n berg gewees, maar die onsienlike, wil ek weer probeer verduidelik die daar gebeur. Daar kom hulle by die boventrek, selfde gebeur weer. Dis weer wat die vuur val, dis weer the voices of fire. Jesus het gekom, hy het gesê, of Johannes het gesê, een wat na my sal kom, sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Heilige Gees is in jou, hy is in jou. Maar daar die vuur wat geval het, die 7 geeste van God, wat hulle voorberei het vir hulle bediening. En die eerste keer kom hulle praat uit hulle binneste uit. En met ander woorde, uit hulle binneste uit, toe God die Heilige Gees in hulle gaan, toe kan hulle eintlik die eerste keer sê, yes. En as jy gaan kyk in die oorspronklike Arameese vertaling, toe Jesus die woorde uitgeroep het, it is finished, was sy woorde in Aramees gewees, it is finished my bride. Daar lê Adam,
Daar kom 'n diepe slaap oor hom. En God haal uit sy sy uit Eva. Die tweede gelykenis van duisternis wat gebeur het, was toe Abraham die offer moes gebring het. Die woord sê, diepe slaap het oor hom gekom, hy was so moeg geweest, want die roofvoëls het almekaar gekom om die offer te vat. En hy sê, en hy in daardie tyd het hy gesien wat in Egipte daar die 400 jaar gaan gebeur, hoe hulle in slawerny gaan wees. Maar hy sê, ek sien 'n rokende oond deur die offers beweeg. Met ander woorde, ek gesien die kruisiging van Jesus. Want hulle moes vir hulle eie offer staan. Hy kon nie vir sy eie offer staan nie, al was hy die vader van die gelowiges. En dis presies wat gebeur het, toe Jesus aan daardie kruis gehang het, toe hy daar die een is wat vir ons geoffer is, toe is dit weer duisternis. Dit weer die duisternis gekom, want so lief het hy jou, dat die misterie is, die bruid, en die seun van God, is uit sy sy uitgehaal, net soos wat dit was met Adam. So ek kan net vir jou sê, God is liefde, en liefde is God. En as hy alles aan daardie kruis deurgegaan het, en hy het my vergewe, en hy het hulle vergewe wat dit aan hom gedoen het, as ek my lief het, sal ek kies om te sê, ek wil vry wees. Moenie 'n martelaar wees van seer in jou lewe nie. Maak klaar met dit. Want dis nou in jou hande, wil jy hierdie bakket moet hier stop, of wil jy terug gaan huis toe, en 'n martelaar wees die res van jou lewe van seer, die res van jou lewe, of wil jy vanaand sê, die woord van God sê vir my, die wat gebroken is van hart, sal hy genees. Ek het vir jou gesê vanoggend, dis nie 'n mens nie wat jou vertroos nie, dis God. Maar ek wil vir jou een ding ook sê vanaand, God gaan nie hom in jou lewe indring nie. Hy gaan nie die deur oop skop nie. Hy sê, ek staan by die deur en ek klop. Hy gaan jou nie dwing om bevry te word nie. Hy gaan jou nie dwing om hom lief te hê nie. Want as hy dit sou gedoen het, was dit manipulasie. Hy sê vir jou, kies. Kies tussen die lewe en die dood. Kies of jy daardie seer in jou wil dra, wat jou gaan doodmaak, wat jou depressief gaan maak, wat jou so hard gaan maak, dat niemand niks meer aan jou kan doen nie, wat jy dood is. Hy sê, kies tussen die seën en die vloek. Hy sê, kies. Al was die vloek op jou gewees, want wat ook al in jou lewe gebeur het, kies die seën. En kom ek sê vir jou, waar jy werklik weet jy is vry, wanneer jy vir daardie persoon kan begin bid en sê, Here, seën haar, seën hom. Daar kom Balak, hy moet die volk vervloek. Balak sê vir Biliam, dit is wat moet gebeur, jy moet hulle vir my vervloek. Hy sê, ek sal jou soveel geld gee, wat sê Biliam? Hy sê op die einde van die dag, hy sê nee. Hy sê, ek het gesien, hulle is in hulle tente. Wat dink jy was die tente? Dink jy hulle was fisies in hulle tente, of sê hy eintlik, ek het gesien, hoe hulle onder hulle tente staan en bid. Ek kan hulle nie vervloek nie. En dis kom die Here kom en hy sê vir jou in sy woord. Hy sê vir jou, bid vir jou vyand as hy jou vervloek, seën hom. Hy sê vir jou, wanneer jy gekom het om jou offer na die altaar te bring en dit val jou by dat daar konflik is, dat daar risie is, gaan maak reg. Gaan maak reg. Hy sê, wanneer jy staan om te bid en jy weet daar is goed nie reg nie, gaan maak reg. Nou wil ek ook vir jou sê, moenie onnoosel wees nie, gebruik wysheid. Jy kan nie net na mense toe hardloop en sê, weet jy wat, ek het jou vergewe nie.
mense het dan na my toe gekom en sê hulle, ek vergewe jou vir wat en wat, dan kyk ek hulle so en sê ek verstaan nie waar kom julle vandaan nie. Ek was nie vir julle kwaad nie, maar julle is vir my kwaad. Ek het niks aan julle gedoen nie, maar julle kom vergewe my. Maar okay, dis alright as jy my vergewe, ek stry nie meer nie. Wees geseën. Dis okay. Maar wees versigtig, wees veral versigtig in families, dat dit nie uit mekaar uitspat nie. Gebruik wysheid. Hoe werk dit? As jy in jou binnekamer daardie persoon kan face, jy weet mos hoe lyk daardie persoon. En as jy nou nie weet hoe lyk daardie persoon nie, gaan nou maar op Facebook en kry hulle foto. As jy nou nie weet hoe lyk die persoon nie, dan vat nou maar vir Facebook se foto daar en hou hom daar en begin en sê, Here, ek vergewe hierdie persoon vir dit en vir dit en vir dit. En as jy dit so in jou binnekamer reg kry en jy raak so gesond, dan sê ek vir jou, sal die dag dalk kom dat jy vir daardie persoon kan sê, ek spreek jou vry, jy het niks meer aan my nie. Jy kan niks aan my doen nie. Dit is presies wat Jesus gesê het, toe hulle gekom het om hom in gevangene te neem. Hy sê, ek weet, die owerste van die wêreld is hier, en hulle kom om my gevangen te neem, maar hy het aan my niks nie. Weet jy wat het aan jou die mag en die reg, as jy nie vergewe nie? Die vyand. Hy sal jou vas in daai kettings, hy sal jou vashou, want hy wil jou vreugde steel, hy wil jou 'n martelaar maak die res van jou lewe. Wees lief vir jouself en sê, that's it, tot hier toe en nie verder nie, ek maak klaar met dit. Daardie vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, die skildery wat Engela geteken het, sy vra vir my nou, hoekom het sy in gees 2 kanne gesien? Ek sê, wat die woord sê vir jou, jy sal saamstem op die aarde, en dit sal jou te beurt val in die hemel. Met ander woorde, daardie vrou wat aan bloedvloeiing gelei het definitief die woord in Malachi geken. Al was haar huis leeg gedra gewees. Al kon sy nie buite gegaan het in die strate nie, want hulle sou haar doodgegooi het met klippe. Sy moes haar man verloor het, sy moes haar kinders verloor het, want niemand mag saam met haar in daardie huis gebly het nie. Sy het alles verloor, sy het alles wat sy gehad het aan dokters uitgegee. Maar iewers in daardie vrou se lewe moes sy die woord van Malachi herhaal het. Want toe sy gekom het, het sy gesê, as ek maar net aan sy kleed kan raak, sal ek gesond word. Met ander woorde, die soul issue wat sy gehad het van die bloedvloeiing. Jy kan self dink wat daardie vrou deur is. Hoekom dit 12 jaar lang aangehou het. Jy kan self dink hoe sy nie eers 'n bed gehad het om op te lê nie, want die woord sê haar huis was leeg verkoop. Hoe sy moes verlang het na mense. En sy weet as sy haar voete uit daai deur uitsit, word sy mors doodgegooi, dis wat die wet gesê, sy is 'n onrein vrou. En hoe sy net bly met daardie woorde, waar die woord kom en die woord sê vir jou, dat hy sal kom met vleuels en die son van geregtigheid wat op jou sal skyn, en vleuels, en jy sal onder dit wat jy daardie genesing sal kry. Daardie vrou moes aangehoud en aangehoud en aangehoud met daardie woord. En toe sy daardie dag gehoor het, Jesus is hier, toe kom sy van agter af gekruip. Gekruip ook dat hulle haar nie sien nie. Gekruip ook omdat sy dalk geen krag in haar liggaam gehad het om regop te kon loop nie. Gekruip het omdat sy so verwerping geken het in haar lewe. Maar in haar het sy vir haarself gesê, as ek net kan raak aan sy kleed, gaan ek gesond word. En terwyl Jesus daar loop, gaan staan hy stil. En sy disippels vra hom, wat het gebeur? Hy sê, iemand het my aangegryp, sê die een vertaling, iemand het my aangeraak. Hulle sê, Here, maar baie het gestamp teen u. Hier's baie mense, hy sê, nee, daar het krag uit my uitgegaan. En hy vra, wie het my aangeraak? En hy draai om en daar is daardie vrou, en ek sien so daardie prentjie, waar hy aan haar hand sou gevat het, en hy rig daardie vrou op, wat 12 jaar al aan bloedvloeiing gelei het. Sy moes so uitgemergel gewees het, sy moes so swaar gekry, en hy tel haar op, hy herstel, hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered.
En sy kry 'n kans om alles te vertel, hoekom sy so graag aan hom wou raak. Nou kan ek vir jou sê, jy het nou die keuse. Gaan jy deel van die crowd wees, wat maar net saam met Jesus loop, of gaan jy daardie vrou wees wat sê, dis genoeg. 12 jaar was genoeg, ek het genoeg verloor. Ek het nie net genoeg bloed verloor nie, ek het genoeg verloor. En om vasgryp, sodat hy gaan stil staan by jou, en krag deur jou gaan, vir wat jy dit ook al nodig het. Die woord sê, jy sal krag ontvang as die Heilige Gees oor jou kom. Nie op 'n ander keer nie, God die Heilige Gees. Laat hy oor jou vaardig raak. Samson kon eers daardie Filistyne, daardie leeu verskeer het, toe die Heilige Gees oor hom gekom het. Die antwoord is, laat die Heilige Gees oor jou kom. En as ons die uitnodiging maak om vir jou te bid, sê die woord nie baie duidelik, jy sal mense die hande opneem en sal die Heilige Gees ontvang. Dit het niks met die een te doen wat vir jou bid nie. Dit het te doen met die een wat aanbid word. En dat jy dit sal vat en sal glo, hy doen dit nog steeds. Jy het baie goed beleef hierdie naweek. Vir baie van julle voel dit, jy is oordonder met inligting. Jy weet nie waar gaan jy begin nie. Begin by die plek waar die vrou van bloedvloeiing begin het, deur Jesus aan te gryp. Dat sy krag wat die Heilige Gees is deur jou gaan. En dan sal jy tot alles in staat wees, deur Christus Jesus wat jou die krag gee. Sy genade sal vir jou genoeg wees. Amen. As jy werklik ernstig is om Jesus aan te gryp en dat sy krag deur jou beweeg, dan vra ek vir jou om vorentoe. As jy nie ernstig is nie, gaan soos Jakob en gaan worstel met die Here totdat hy jou sal seën. Jy sal mank gelos word, maar hy sal jou seën. Kom my span asseblief saam met my kom bedien.